Hi Christo, baie geluk met die wen vandag. Hoe was die voorbereiding vir die game? Die voorbereiding vir die week was die lugdruk was heeltemal anders vir ons toe ons hier aankom met die manne bietjie gesweet. Maar ons het mooi in struktuur gekom. Ons het lekker saamgekom. Die gees gister voor hierdie game, die oefeningssessie was baie lekker. Gees was op toe ons in die kleedkamer stap, was die gees lekker. Toe ons hier aankom het ons net die werk gedoen. En waarop moet julle ouens fokus vir die volgende games? Dit hang af wie ons kry, maar ek dink ons kan werk aan ons afskoppe en die struktuur meer. Die game was baie los, ons kan meer werk aan die struktuur en om die bal nader te bring. Ons is baie goed op die punt, ons kan counter van agteraf, so is seker om die bal op die punte te kry en die voories harder in te gaan. En sê my, hoe voel dit om die Griffons trui aan te trek? Ek kan dit nie beskryf nie, dit is iets anders, dit is regtig iets anders. Dit is die kleiner unies word deesdae afgeskryf, so is net lekker om te kan bewys ons kan kompeteer met die groter unies. Baie baie geluk, sterkte. Dankie.